Hierdie is Landbou Weekblad se weervenoot video vir Oos-Vrystaat. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 769 mm reën gehad, 65% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad sedert Januarie staan op 960. Dit is 50 grade laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 2,7 grade. Die hoogste is 19,8 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 15 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres die gewas en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Met die laag onder 3 grade is daar 'n ryprisiko vir sensitiewe gewasse. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die ergste winddag is Maandag met ongeveer 21,2 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog 2 dae die week raak ook 15 km/h of meer. Hou windsnelheid op die dag self dop voordat jy spuit, as ook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdamping is die hele week onder 4 mm. Waterbehoefte is matig. Huidige skedules behoort gemaklik te werk. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Vrydag matig wees. Dus is die kans vir hoë swamdruk sterk. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.